Goeiedag en dankie dat jy by ons ingeskakel het. Ek wil graag met jou deel jou weeklikse oefening. Die gesprek gaan hierdie week gaan oor die inwoning van die Heilige Gees, die volheid van God se Gees in ons lewe. Die oomblik wanneer ek Christus aanneem, kom die Heilige Gees en hy kom woon in my. Maak my deel van die liggaam van Christus. Dis wedergeboorte, vervulling van die Heilige Gees, die doop van die Heilige Gees. Maar wat met my gebeur op 'n daaglikse basis is die vervulling van die Heilige Gees. So wil ek sonder ore hoor, wil ek asemhaal sonder longe is nie moontlik nie, maar dieselfde is nie moontlik as ek nie daagliks vervul word deur die Heilige Gees wat in my hart en my lewe werk nie. So hier is jou oefening vir hierdie week. Gaan en maak seker dat die Heilige Gees elke dag en elke facet van jou lewe vervul. Sterkte met jou oefening.